begin en die einde, die weg en die waarheid, die koning van mijn hart, die is. Die sien van. Dit is ons Openbaring Bybelstudie. Jy op Vita Day, baie welkom. Ons is in Openbaring hoofstuk 11. Ons moet lees vanaf vers 7. En ek dink, terwille van een paar dinge gaan ek nou nie, ek doen het van tyd tot tyd, dan gee ek net so vinnige opsomming in die begin van die video, ek gaan het nie nou doen nie, maar ek wil jou sterk aanraai, as jy na hierdie video kyk en jy het nie die vorige twee of so gekyk nie, asseblief gaan kyk daarna, want dit is waar ons begin het met hoofstuk 11. Hoofstuk 10 kry Johannes die opdrag, eet die boekie, soet in die mond, bitter in die maag. Hoofstuk 11 kry die opdrag, meet die tempel en dan die beeld van die twee getuies. So ons is nou redelijk gevorderd in wat hierdie twee getuies is. Dit is baie duidelik en so dat ons nie hier met fysische mense te doen het nie. Nee, ons het nie te doen met Henog en Elia nie. Ons het definitief ook nie te doen met Moses en Elia nie. Maar ons het te doen met 'n simbool wat 'n baie belangrike boodskap versprei of bekend maak. Iets wat die eerste gemeente beduidend verstaan het en duidelik verstaan het. So, ons gaan ontdek wat die boodskap is, verskans in die simboliek. Ons meet dit aan wat die eerste gelowiges verstaan het en dan spits ons ons ore om te hoor wat sê die Gees van die Here aan die gemeente vandag, nie net vandag nie, maar van hierdie boek geskryf is 95 na Christus, reg deur die eeue was dit Godse boodskap aan gelowiges. En as ons het verstaan, dan sink dit baie diep in ons hart en bring 'n bediening wat vir ons waar is van hoe die boek begin het, waar Johannes skryf hierdie boek het spesiale inhoud en 'n spesiale effek geskryf aan spesiale mense in spesiale omstandighede. En die spesiale effek is, geseend is hy, wat hierdie boek lees, wat hy hoor en dit onderhou. En dit is die belangrike saak daarvan. So kom ons val sommer dadelik weg. In Openbaring 11 vanaf vers moet ons nou lees 7. Vorige video was 5 en 6. 7. Ek wil net seker maak in ons Bybelstudie boekie dat dit gaan genoegsaam wees. Jammer, sien, dit help om 'n bietjie te kyk, nê? Ons doen die Bybelstudie boekie Openbaring ontsluit. Dit is bladsy 146. Ek sien nou, ek merk nou eers op. Ons het met die vorige video vers 5 en 6 gedoen, maar ons is nie klaar met vers 6 nie, want ons het vers 6 gedoen, hulle het mag om die hemel te sluit, en toe gekyk na Elia en wat die boodskap daar is. So die gedeelte herinner ons aan die bediening van Elia om iets te sê. So ons het gekyk, wat sê dit? En dit herken. Maar die ander deel daarvan, en ek het daarna verwys, so ek kan dit eintlik nou los, miskien moet ek dit doen. Ons het verwys na Moses. En so as jy die Bybelstudie boek het gaan lees, bladsy 146, dis die paragraaf heel bo, ek het dit met die vorige video uitgelaat, ek het dit misgekyk. So ek gaan nou hou voet by stik en by vers 7 begin. Vers 7, 8 en 9. So kom ons lees daar die drie versies in ons tekst. Openbaring 11 vers 7, 8 en 9. Nou, vers 7 sê, ou vertaling wat ek hier voor my het, en wanneer hulle hul getuienis volleindig het, sal die dier wat uit die afgrond opkom, teen hulle oorlog voer en hulle oorwin en hulle doodmaak. Hoor hierdie belangrike woorde. Wanneer hulle hul getuienis volleindig het, sal die dier uit die afgrond kom, teen hulle oorlog voer, hulle oorwin en hulle doodmaak. Wie is die twee getuies? Dis die getuienis van die kerk. In die mond van 2 of 3 sal het saak vaststaan. Vers 8. En hulle lyke sal lê op die straat van die groot stad wat geestelik genoem word, Sodom en Egypte, waar ook ons Here gekruisig is. En die simboliek hou net aan. En dan vers 9. En die mense uit die volke en stamme en tale en nasies sal hulle lyke 3,5 dag lank sien en nie toelaat dat hulle lyke in die graf gelê word nie. Kom ons lees vers 10 by, want dit pas nou in by vers 9. In vers 10 sê die bewoners van die aarde sal bly en verheug wees oor hulle en sal vir mekaar geskenke stuur, omdat die twee profete die bewoners van die aarde gepyneig het. Ons het reeds nou mooi daarna gekyk in ons vorige video, so ek gaan nou nie weer op die getuienis van die kerk en die effek wat dit op die wêreld het nie.
In ons Bybelstudieboekie die volgende, oor vers 7. Hier is de eerste keer in Openbaring wat ons met die dier te doen kry. Die dier uit die afgrond. Nou in hoofstuk 13, ons kom nou nog daarbij, word die natuur en missie van die dier meer volledig verduidelik. Maar hier verskyn hy vlugtig om sy rol ten opzichte van die kerk sy getuienis te verduidelik. Jy het nou daai, nee? So ons gaan kyk in hoofstuk 13, bietjie meer in detail na die sogenaamde dier. Hier maak hy net 'n verskyning om te sê, kyk, ten opzichte van die kerk sy getuienis, wat is sy verhouding? Sy verhouding is die van verwoesting. Hy wil die kerk sy getuienis verwoes met alles wat hy. Later kyk ons wie is hy en wat is sy aard. Soos ons in latere hoofstukke sal sien, is die dier die wereldstelsel en systeme. Die oorsprong van die dier is duidelik. Hy kom uit die afgrond uit, die woonplek van die Satan. Hy is die groot drijfveer agter die wereldstelsel se optredes en beleide. Hy tree op teen die kerk. Onthou, hy kan die kerk self nie aantas nie. Dit is God se eiendom. Maar hy kan verseker die getuienis van die kerk smoor. Die kerk is ewig, maar sy getuienis is menigmaal tydelik. Die gelowiges in 95 na Christus het hierdie aspek deeglik verstaan. Tans in die wêreld staan nagenoeg 100 miljoen gelowiges. Nou hierdie 100 miljoen wat hier in die boekie beskryf word is, ek dink, die mees konservatiewe skatting. Die skatting gaan op tot hierna, as ek nou reg kan onthou, 220, 230 miljoen Christene. Die 100 miljoen wat ek gebruik is om die absolute konservatiefste skatting dan te gebruik van gelowiges wat ly vir hulle geloof. So die boekie sê tans in die wêreld sal nagenoeg 100 miljoen gelowiges wat hierdie saak wat nou hier beskryf word in Openbaring 11 deeglik verstaan. Dis deel van hulle daaglikse lewe. Onlangs 'n studie het getoon dat die boekie is geskryf in 2012. So as ons nou van onlangs praat, dan praat ons nou van die omtrent daar. So, onlangs 'n studie het getoon dat 75 uit elke 100 mense wat vermoor word as gevolg van godsdienshaat, Christene is. Baie belangrike studie. 75 van elke 100 mense wat om godsdienstredes doodgemaak word, is Christene. Die regerings wat op die oomblik die meeste probeer om die getuienis van die kerk te smoor, is in volgorde van intensiteit. Nou, weer eens, dis die statistiek van 2012, so dit kon al 'n bietjie aangepas het en nuwe rolspelers ingekom het en so, om dit te verifieer wat die huidige statistieke oor hierdie saak is, gaan kyk na die studies wat gedoen word op webwerwe soos Open Doors of Voice of the Martyrs. Maar in 2012 se statistiek is dit die volgende. So, in volgorde van belangrikheid, meeste eerste, minste tiende. Dink ek gaan 10 wees, het ek gesê 10. Noord-Korea, nummer 1, Iran, Afghanistan, Saudi-Arabië, Somalië, die Maldive, Jemen, Irak, Uzbekistan en Laos. Ek het nou nie getel nie, maar ek dink hier is 10 nie, maar dalk is het. Maar daar het jy nou die top lande waar Christene vervolg word vir hulle geloof. Hierdie is slegs die top 10 lande, so dit is 10. Vervolging van Christene strek echter oor baie meer lande as net hierdie 10. Hierdie is die top 10, dat is baie meer lande. Maar in hierdie top 10 lande is dit absoluut fataal om jou getuienis in Christus Jesus bekend te maak. Nou, so dit is nou vers 7, daar kom 'n dier, die stelsels van die aarde, nee, die dier uit die afgrond, ons sal het later erken, ek noem het nou maar, die boekie het het nou genoem, ek het nou gedink, ons kan het stilhou tot hoofstuk 13, maar goed, die boekie het het nou uitgeblurd. Die stelsels en regerings van die aarde, wat teen die kerk gekant is, teen die kerk van Jesus, praat nie van denominaties nie, hoor, praat van die kerk van Jesus. So dit, en dit word dan gegee aan die dier om teen hulle oorlog te voer, hulle te oorwin en hulle dood te maak. So ons weet dit. Ons weet dit. Ons moet nou nog uitvind wie gee die dier die toestemming om dit te doen. Ha, is 'n lekker een. Nou vers 8 praat van hierdie interessante verskynsel. Het jy dit opgelet toe ons het lees? Vers 8 sê en hulle lyke, die getuienis van die kerk, so hy is nou oorwin en doodgemaak en daar is hy lyke, lê op die straat van die
grootstad nou, luister hier, die grootstad wat drie name het. Sodom, Egypte en Jerusalem. Waar kry ons Jerusalem vandaan? Het sê, waar ook ons Here gekruisig is. Sodom, Egypte en waar ons Here gekruisig. Die stad staan bekend as Sodom, Egypte. Nou, Egypte is een land. Hoe is dit een stad? Want dit is symbolies, dit is die hele ding. Dit is die betekenis, dit wat verteenwoordig word deur Sodom, dit wat verteenwoordig word deur Egypte, en dit wat verteenwoordig word deur Jerusalem, waar ook ons Here gekruisig is. Kom ons kyk daarna. Bladsy 147 in die Bybelstudieboekie. Soos jy reeds weet, is getalle, name, beelde en selfs persone simbole van 'n groter boodskap. Hier is nog 'n voorbeeld hiervan. Die diere uit die afgrond, die wêreldsisteme, oor al die eeuwe heen, woed teen die getuienis van die kerk en maak dit stil. Die twee getuies word vermoor en hulle lyke lê in die strate van Sodom en Egypte. Waar is Sodom en Egypte? Sodom is simbolies vir allerhande seksuele perversiteit. Egypte is simbolies vir wêreldmoondheid en politieke mag. Waar het hulle Jesus gekruisig? Dit was Jerusalem. Waarvan spreek Jerusalem? Daar is twee Jerusalems in die Bybel. Die een is die nuwe Jerusalem, of die hemelse Jerusalem, volgens Hebreërs 12 vers 22, en die ander is die aardse Jerusalem. Die hemelse Jerusalem is die woonplek van God, die stad van die lewende God. Dis die feestelike vergadering in die gemeente van eersgeborenes wat in die hemel opgeskryf is, volgens Hebreërs 12 vers 23. Dit is die setel van God, die regter van allemaal. Selfde versie, Hebreërs 12 vers 23. Die aardse Jerusalem is die plek waar Christus vermoor is. Dit is die symbool van geestelike afvalligheid. Wie vermoor dan die getuienis van die kerk? Wie vermoor die getuienis van die kerk? Hoor, as ons nou hierdie drie name, die stad, met die name van Sodom, Egypte en Jerusalem, as ons dit interpreteer, wie vermoor die getuienis van die kerk? Die bose onreinheid, welis en hebsig, politieke mag en vals godsdienste wat op die kerk toeslaan. Is dit waar vandag? Ja. Was dit waar in 95 na Christus? Ja. Is dit waar oral oor die aarde? Ja. Is dit waar reg deur die eeuwe? Ja. Sodom, Egypte en Jerusalem is kop in een mis. Dit is alles onder die beheer van die dier uit die afgrond. En skielik maak al 100 goed met een oogopslag sin. Verstaan. Dit was vers 8. Vers 9. Uit die Bybelstudieboek. Ons het nou nog gelees in die tekst. Ons kyk gewoon na die Bybelstudieboek wat sê vers 9 praat van hulle lyke en die mense en die volke hulle lyke 3,5 dag lank gelê op straat en hulle is nie toegelaat om begrawe te word nie. So hulle is doodgemaak, die getuienis, twee getuies, simbool van die getuienis, is doodgemaak en hulle lyke lê openbloot in die publiek op straat. Vir 3,5 dag. Dis 'n baie belangrike getal in Openbaring. As jy van die vorige video's gekyk het, sal jy nou al klaar weet presies wat dit beteken. En dis eintlik die klassieke storie, nee, dis kosbaar. Is daar nou iets sê, weer oor Johannes, en die stryd tussen lig en duisternis, want dis net so lieflik. Weer eens, een getal wat uitwerk op die helfte van 7, hulle lyk hulle 3,5 dae aan die publiek. Dis die idee van tydelik of 'n kort rukkie. 7 volledig, 3,5 teenoorgestelde van 7. Die getuienis van die kerk is tydelik in die strate en pront uit. Maar dan slaan die dier uit die afgrond toe en vermoor die kerkse openbare getuienis. So sien die getuienis van die kerk, dis nou wat daar die sinnetjie sê, ek hoop jy dit verstaan. Die getuienis van die kerk is in die publiek en in die strate, tydelik. En dan verkondig, dink aan handelinge en die apostels in Jerusalem, en dan is daar 'n tyd waar hulle kan preek en rondgaan, en hulle kry 'n bietjie oppositie, maar dan skielik slaan
die Joodse raad op hulle toe, met mag en met mening. Denk aan Saulus, wat met briewe speciaal van die hoëpriester af, naar verschillende landen toe gaan, en ouwens gaan haal daar, en sleep hulle Jerusalem toe, om verhoor te worden door die Sanhedrin, en dan vlug die christenen. So die tydperk waar die kerk, die vensterperiode, is een tydelike vensterperiode in baie opzichte, waar die kerk kans het om te getuig van die waarheid. En dan kom daar hier die weerstand van die dieren die achter, nie achtergrond nie, maar die afgrond. Die dieren die afgrond. En die getuienis van die kerk word gesmoor. Maar die getuienis, die kerkse getuienis is net tydelik of vir 'n kort rukkie dood. 3,5 dae. Tydelik. Nie permanent nie. Daarna sal God self weer die kerkse getuienis opwek en sy almag en soevereiniteit demonstreer te midde van die duisternis. Die kerk is Godse eiendom. Een van die beste voorbeelde wat ek nou persoonlik daar het is, ek onthou hier in 1994, toe besoek twee Oekraïners ons gemeente waar ons nou was aan bel en getuig nou en praat en hulle kon net Russisch praat, so ons moes een tolk kry, nogals een Zimbabweer, wat Russisch machtig was, wat toen nou die tolk was. En hulle preek toen nou in die kerk, maar die een ou vertel, ek dink sy naam was Oleg, hy vertel, hy was in die Komsomol, tydens die communistische tyd, en dit is soos nou die voortrekkers vir die Afrikaanse mense. So hulle het ook een jeugbeweging gehad, die Komsomol, en dan het hulle met die jong mense gewerk, en hy was baie actief, ek dink hy was in sy streek ook die voorsitter in die Komsomol en alles, baie actief, nie by die Here nie, en baie politisch en so gedrewe, en hy vertel hoe die communistische televisiestasie wat uitsaai vanuit Moskou, hoe hulle gesê het, as ek nou recht kan onthou uit 1994, het hulle gesê dat hulle gaan oor 10 jaar, dan gaan hulle die heel laaste christen hier op nationale televisie wys, hier uit Moskou uit. Want hulle, jy weet, hierdie verachtelike, achter die klip, filosofie en geloof, wan hulle totaal onder die mense uit, en die mense sien nou self die lig, en geen nog 10 jaar, ons is so gevorderd, geen nog 10 jaar, en ons wys vir julle die heel laaste, achter die klip, ou hier op camera. Nou die uitsending was gemaakt, as ek nou dit nie verkeerd het nie, maar het was gemaakt in 1985. So, die Russische regering, die Sovjet-regering, die dieren die afgrond, die systeme van die aarde, het het recht gekry om die getuienis van die kerk in die communistische lande, nie die kerk nie, die kerk was daar, maar die getuienis van die kerk heeltemal te smoor. En hulle lyke daar op straten geleen, is openlik met hulle gespot, jy weet oor al hierdie goeders, en, maar God sê, is net vir 3,5 dae, bedoelende net, nie permanent nie, net een klein tydjie. En toe gebeur het ons nou, ons weet wat gebeur het, nee, toe val die muur in Berlijn, en die hele Sovjet stelsel stort in duie, destijds nog onder Gorbachev. Arme ou Gorbachev, ek onthou daai tyd het die christene gesê, maar hy moet die antichrist wees, of die dier uit die aarde, of die dier uit die see, jy weet wat, hy het die merk, hy het so vlek gehad hier op sy kop, en hy is die antichrist, kyk, hier is die merk van die dier op sy kop, en al sulke nonsens het mense kwytgeraak, maar baie mense is dit geslik, jong, hoe klein en sien, kyk, nou so verlees ek terugdink daar, maar daar val die hele Sovjet, en toe die Sovjet-Unie in duie stort, toe wek God die getuienis van die kerk op die straten weer op. En hulle wat doodgemaak is, die gaan nou sien, wat sê die tekst nou hoor, want God is in beheer van die kerk, nie die wereld nie. Al maak hulle die kerkse getuienis dood, God is in beheer. Hulle maak dood, God wek op. Wat ons bring, by die lieflike spanning tussen lig en duisternis in die evangelie van Johannes, die crescendo van duisternis is die kruisiging van Jesus. En die crescendo van lig, die opstanding van Jesus. Maak jy saak wat dood doen nie, God lig of rug hom altyd weer op. Lig skyn in duisternis. Maak jy saak hoe die duisternis het probeer oorweldig nie. Maak jy saak wat hy alles reg kry nie, hy verloor altyd aan die einde. Iemand het eendag gesê, die spoed van lig is soveel 1000 km per sekonde. Vra hulle, maar wat is vinniger? Wat is vinniger as lig?
te sê hy duisternis, en hy bly net altyd so eentjie voor, soos duisternis, soos lig skyn, so hardloop die duisternis, nee? So dit is nou baie van daardie beelde wat jy nou hier sien. 3,5 dae, die kerk is God se eiendom. Die bewoners van die aarde sal bly en verheug wees, hulle die getuienis vermoor en verpletter en hulle is geweldig bly en hulle stuur mekaar geskenke en hulle is baie bly en die Bybelstudieboek beskryf dit as die wat die getuien die duisternis liever gehad het as die lig, juig en vier fees omdat die lig van die kerk se getuienis uitgedoof is. Op die oomblik in Duitsland en Frankryk en Engeland en al die tradisionele Nederland ou sendinglande, waar het al hierdie legendariese sendelinge gekom het in vorige eeuwe, is morsdood, die getuienis van die kerk is morsdood daar. Maar die Bybel sê, luister, is net tydelik. Maak die saak wie hulle is, waar hulle is en wat hulle doen nie, net tydelik. Dit is 'n saak van groot vreugde, dat die wêreld die kerk se getuienis kan smoor. Want nou kan hulle ongestoord verder teen God rebelleer. Wat maak jou bly? Wat verskaf jou vreugde? Dit sal 'n sterk aanduiding wees waar jou hart is. Dis 'n vreugde vir die kerk om hulle getuienis van Christus Jesus uit te leef en te versprei, maar is 'n verskrikking vir die goddelose. Die goddelose vind vreugde in die versmoring van die kerk se getuienis. Vreugde is dit vir die regverdige om reg te doen, maar een verskrikking vir die werkers van ongeregtigheid staan in Spreuke 21 vers 11. Ons het reeds na die gedeelte ook verwys van die bewoners wat gepynig is deur die getuienis van die kerk. Die twee getuies, die twee profete het vuur wat uit hulle monde uitgaan, net wat simboliseer die pyniging wat die woord, die evangelie van Jesus ook in die wêreld bring. Die wêreld word gepynig deur die leuns en duisternis waarin hulle wandel. Ons het dit gesien as 'n demoniese vlag springkane wat die mense pynig in hoofstuk 9. Ons het dit ook gesien as 'n demoniese ruitermag wat die mense pynig ook in hoofstuk 9. Huwelike skeer uit mekaar, misdaad verpletter gesinne, sonde verskeur mense soos 'n trop wolwe sou maak met 'n kudde skape. Maar weens die hardheid van hulle harte word hulle ook gepynig deur die lig van die evangelie wat hulle bose werke openbaar. Die wat die boodskap omhels, beleef genesing en herstel, maar die wat het verwerp, beleef dit as 'n geweldige verleentheid en ontbloting van hulle rebelse lewens. Die mens word gepynig deur die waarheid en deur leuns en steeds wil hulle nie na God keer nie. Dis 'n nie interessante gedagte nie. Nee. Mens word gepynig deur leuns en die waarheid. En nog steeds wil hulle nie na God keer nie. Niemand sal ooit per ongeluk by die laaste oordeel veroordeel word nie. Jy word veroordeel by die laaste oordeel, omdat jy doelgerig en standhoudend gebeur het na die oordeel van God, deur die waarheid van God in jou lewe te weerstaan. In elke knie sal buig, elke mond geduig, dat U